Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou bly tot in alle ewigheid, en nooit die werke van sy hande laat vaar. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God, onze Vader, en van die Here Jesus Christus, deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. mag vul met die Gees en dat ons mag weet dat
U ons laste dra. Gee vir ons die volharding, dat ons mag vashou aan ons Here Jesus, die leidsman, en die voleinde van ons geloof. Heilige Here, U doen wonders, en U dade is ryk en diep en groot. Ons vra dat U ons oë mag oopmaak, dat ons U hand mag sien in die geskiedenis, in U skepping, in U onderhouding en regering van alle dinge. Ons vra die besonder dat U ons vanaand ook U hand oor ons sal hou, en ons mag beskerm en mag bewaar. Vergewe ons Vader ons sondes, wat ons teenoor U doen. Ons vra dit in Jesus Christus se bloed. Amen. Psalm 9, vers 1, 9 en 10. Sondag 16 van die Heidelbergse Katagisme. Waarom was dit noodsaaklik dat Christus hom tot in die dood verneder het? Dit is die geregtigheid en waarheid van God kon nie anders as deur die dood van die Seun van God vir ons sonde betaal word nie. Waarom is hy begrawe? Om daarmee die versekering te gee dat hy werklik gesterf het. Doen net daardie twee vrae en ons belig dit uit Sondag uit Romeine 6. Die uitleg kom uit vers 2 tot 4. Ek lees egter hoofstuk 5 daarmee saam. Romeine 5 van vers 1 af. Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede met God deur ons Here Jesus Christus. Deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan. En ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukking lydsaamheid werk, en die lydsaamheid beproefdheid, en die beproefdheid hoop.
En die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Maar toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterf. Want nouliks sal iemand vir 'n regverdige sterwe. Vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Veel meer dan sal ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van die toorn. Want as ons, terwyl ons nog vyande was, met God versoen is deur die dood van sy seun, veel meer sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening verkry het. Daarom, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal sondig het. Want voor die wet was daar al sonde in die wêreld, maar sonde word nie toegereken as daar geen wet is nie. Tog het die dood geheers van Adam af tot op Moses. Ook oor hulle wat nie gesondig het in die gelykheid van die oortreding van Adam nie, wat 'n voorbeeld is van hom wat sou kom. Maar dit is met die misdaad nie soos met die genadegawe nie. Want as deur die misdaad van die een baie gesterf het, veel meer het die genade van God en die gawe deur die genade van een mens, Jesus Christus, vir baie oorvloedig geword. En nie soos deur een wat gesondig het, is die gawe nie. Want die oordeel was uit een tot veroordeling, maar die genadegawe is uit baie misdade tot vryspraak. Want as ten gevolge van die misdaad van die een die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en van die gawe van die geregtigheid ontvang, in die lewe heers deur die een, Jesus Christus. Daarom dan, net soos dit deur een misdaad vir alle mense tot veroordeling gekom het, so ook is dit deur een daad van geregtigheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe. Want soos deur die ongehoorsaamheid van die een mens baie tot sondaars gestel is, so sal ook deur die gehoorsaamheid van die een baie tot regverdiges gestel word. Maar die wet het daarby gekom, sodat die misdaad meer sou word, en waar die sonde meer geword het, het die genade nog meer oorvloedig geword, sodat soos die sonde geheers het in die dood, so ook die genade kan heers deur die geregtigheid tot die ewige lewe deur Jesus Christus ons Here. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons, wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons daarin nog lewe? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is? Ons is dus saam met hom begrawe, deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Want as ons met hom saam gegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit ook wees deur die aan sy opstanding. Aangesien ons dit weet dat ons ou mens saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie. Want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe.
omdat ons weet dat Christus, nou dat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie. Die dood heers oor hom nie meer. En die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens vir altyd gesterwe. Maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet julle ook reken, dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God, in Christus Jesus ons Here. Nou die sonde dan in julle sterflike liggaam nie heers nie, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. Moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde, as werktuie van die ongeregtigheid nie. Maar stel julle self tot beskikking van God, as mense wat uit die dode lewend geword het, en julle lede as werktuie van geregtigheid in die diens van God. Want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Wat dan? Sal ons sonde doen, omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade? Nee, stellig nie. Weet julle dan nie, dat aan wie julle self as diensknegte tot beskikking stel, om hom gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom, aan wie julle gehoorsaam is nie, of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid. Maar ons dank God, dat julle wel diensknegte van die sonde was, maar van harte gehoorsaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan julle oorgelewer is. Vrygemaak van die sonde, het julle diensbaar geword aan die geregtigheid. Ek lees net tot daar. Vers 2 tot 4, hoofstuk 6. Lees maar vers 1 saam. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin leef? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is? Ons is dus saam met hom begrawe, deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Broeders en susters, vanaand wil die woord van God, die Heilige Gees, ons voor 'n kernbelangrike vraag stel. Is jy wedergebore? Dit is 'n kerkvraag. Dit is 'n vraag na my en jou siel. Vir hierdie saak is daar dikwels baie misverstand. Tog is dit wesenlik belangrik, ook vir jou eie troos en jou eie rustigheid, en vir die eer van God, om die antwoord op hierdie vraag te ken. Is jy wedergebore? Is jy regtig 'n Christen? Die misverstande wat voorkom, is dat baie mense dink dat as jy aan die kerk behoort, in die sin van formeel op die lys is, dat jy dan as wedergebore kan deurgaan. Baie dink as jy daarom jou goeie werke meer balanseer as jou slegte werke, dat jy daarom 'n kans het om te sê dat jy wedergebore is. Die skrif is hieroor baie duidelik. Want mens kan ook die woord radikaal gebruik, dat daar eintlik nie 'n grys gebied hier is.
uit hoe jy leef. Paulus sê in vers 2, nou die belig hierdie punt op, met baie fokuspunte. In vers 2 sê hy, ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin leef? Dis die vraag, broeders en susters. Leef u en ek in sonde? Is ek werklik 'n Christen? Die vraag kan nie van buite af geantwoord word. Iemand anders kan dit nie namens jou antwoord. Dit is 'n gewetensvraag. En dit blyk uit die boom se vrugte. Uit die lewensvan. Om hierdie skerp snyding of hierdie radikale onderskeid mooi en duidelik en helder raak te sien, moet ons verstaan dat die Here die mensdom in twee groepe sien. Wanneer die Here, soos wat hy die afgelope paar jare en dekades gedoen het, maar in die besonder ook die afgelope tyd met hierdie gemeente doen, is dit belangrik om te verstaan watter lyn leef ons. Die een lyn, en dit is hoekom ons hoofstuk 5 gelees het, word die in Adam deel van die mensdom genoem. Dit is waar iemand die eerste keer gebore word, soos wat alle kinders gebore word. Adam was die eerste mens, en hy staan vir 'n simbool, hy is 'n figuur wat vir die mensdom staan. As iemand in Adam is, beteken dit wat Adam gedoen het, en wat met Adam gebeur, tel vir hulle. Ken ons dit baie goed, dat Adam baie diep teenoor die Here betree. In die westerse geskiedenis word dit baie keer gesê dat dit Eva was wat eerste gesondig het, maar die skrif is baie duidelik daaroor dat dit Adam was. Adam oortree as sondelose hoof van die mensdom, en hy sleep almal agter hom in daardie geweldige ramp. Die dood tree nou in die lewe in. Is dood in die sonde. Om dus in Adam te wees, toegepas op die vraag, as jy wedergebore, moet jy dus uitkyk daarvoor om te sê, maar leef ek in die sonde voort? En dis 'n geweldige belangrike vraag vir 'n gemeente. En die besonder gekoppel aan vanoggend se verkondiging waar die Here ook met die gemeente in gesprek gaan. Omdat die Here ook die gemeente troos, maar ook aanspreek oor sekere dinge wat moet verander. Wat nie 'n voortgang in die sonde en die dood van die sonde moet wees. Ons behoort dus ons ore te spits. Die tweede lyn, dit is die een waarna ons almal smag en wat ons op hoop. Dit moet nie op losse skroewe gestel word en twyfelagtigheid hê. Miskien is ek wedergebore. Dit moet 'n uitroepteken wees. Dit moet 'n vaste antwoord wees. En die Here wil dat ons 'n antwoord hê op hierdie vraag. En dit gaan oor die vraag of jy die tweede keer gebore is. Die tweede geboorte is die wedergeboorte. Die eerste geboorte, soos wat jy normaal in die wêreld opkom, koppel aan Adam.
in die sonde dood. Die tweede geboorte is wanneer jy aan Christus gebind word. Wat baie duidelike getuienis van God se kant af is, en ook baie duidelike aantoonbare vrugte wys, dat mens nou dood vir die sonde is. Die twee lyne, broeders en susters, moet dus nie met vir mekaar verwar word. In Adam, dood in die sonde. In Christus, dood vir die sonde. Is jy dood vir die sonde? Is hierdie gemeente dood vir die sonde? Paulus sê in vers 2 en vers 3, en sy redenasie is nou in vers 5, mense wat sou sê, goed, as mens nou in genade gered word, dan kan jy maar in die sonde bly, want dan wys dit ons nou vir jou hoe baie die Here jou lief het, as hy nou baie van jou sondes vergeef, of wat jy baie doen. Sy, dit is 'n dwaase redenasie, mens moet nie so redeneer nie, hy sê nie, stel ek nie, hoegenaamd glad nie, sê hy. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin leef? Vers 3 sê, of weet julle nie dat ons almal wat in Christus gedoop is, in sy dood gedoop is. Hier gaan nou 'n baie bekende lyn wat onsaglik baie in hierdie gemeente verkondig word, weer genoem word. Dit is om saam met Christus te wees. Om by hom ingereken te wees. En onthou nou heeltyd die lyn, die Here bedoel nie net jou alleen soos wat jy hier in die bank sit nie. Maar die Here bedoel ook die gemeente, as gemeente saam. Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is? Hierdie doop is die doop met die Heilige Gees. Waarna die waterdoop, die doopvond hier, die teken, wel 'n heenwysing is. Dit is soos 'n pyltjie wat vir jou daarna te wys wat dit beteken. Die eintlike doop is die doop van die tweede geboorte. Dat die Heilige Gees in jou inkom en hy jou onlosmaaklik aan Christus verbind vir ewig en altyd. Ook in sy dood. Wanneer die meeste van ons broeders en susters oor die dood van Christus dink, die kruisdood, dan dink ons dat die Here, dit is ook reg so, dat die Here vir ons betaal het. Hy het gesterf sodat ons kan leef. Die punt gaan nie vanaand herhaal word nie, alhoewel dit belangrik is, want die gemeente ken dit baie goed, hierdie punt. Waaroor dit vanaand gaan is dat God sê, toe my seun gesterf het hy die dood van die sonde teweeggebring. Die sonde wat gesterf het. Dis die punt waaroor God navraag doen by u en my gewete en by hierdie gemeente. As ons dan die sonde afgesterf het, omdat ons saam met Christus verbind is, en toe hy gesterf het, hy nie net vir ons betaal nie, maar hy het ook die sonde doodgemaak. Hoe kan ons dan nog in die sonde voortleef? Dis die vraag, leef hierdie gemeente in die sonde voort? Leef u en ek in die sonde voort? Is ons wedergebore? Is ons regtig kinders van God? Is ons Christen? Vers 4 sê,
Ons is dus saam met hom, dit is Christus, saam met Christus begrawe deur die doop, beide die waterdoop, maar veral die doop met die Heilige Gees, in die dood. Saam met Christus. Saam met Christus. Beteken, broeders en susters, dat u en ek nie kan of mag aan onsself dink of aan hierdie gemeente dink, los van Christus. Nog sy dood, nog sy opstanding, nog sy hemelvaart, alles wat hy doen. Die vraag is of ons al daar is, of ons dit al waaragtig snap en insien, dat ons saam met Christus begrawe is. Die lyn het ons al patrone die Here al baie van ons uitgelê. Daar is 'n lyding en daar is 'n verheerliking. Ons het donderdag aand met die preek gesien, hy wat afgegaan het in die onderste dele van die aarde is dieselfde as hy wat opgegaan het in die hemel. Ons het vanoggend dit weer gehoor, dat Christus toe hy opgegaan het in die hemel, ons saamneem, julle Vader en my Vader. Nou is die vraag, broeders en susters, of dit vir u en vir my en vir hierdie gemeente so 'n realiteit is, dat ons dit in praktyk kan agterkom. Dat mens dit kan sien, dat jy dit kan beleef. Dat dit die kenmerk is van jou lewe. Waarvoor staan ons bekend? Ons almal het 'n eie beeld oor onsself. Dat jy jouself sê, dit is my kerneienskappe wat ek dink. Ons het dit ten opsigte van mekaar. Hierdie een is so, en daai een is nou weer dit. So staan hierdie gemeente ook bekend. Soos wat ons ook oor ander gemeentes dink. Wat is die kernpunt? Is dit so oorrompelend, so oorweldigend? Die mense leef saam met Christus, omdat hulle saam met Christus dood gegaan het, en die sonde vir hulle dood is. Want toe Christus gesterf het hy nie net betaal vir jou sonde nie, maar het jou sonde doodgemaak. Toe Christus gesterf het hy hierdie gemeente se sondes doodgemaak. Dis ontsaglike vryding. Want dit het 'n verskriklike hoë verantwoordelikheid. Die patroon wat meermale in ons lewens na vore kom, ook in hierdie gemeente, en daaroor moet ons aangespreek word, dat God baie dinge herhaal wat verkeerd is en wat nie reggestel word. Dit bring hierdie punt na vore, broeders en susters. Leef ons in die sonde voor. Nou vra Paulus, maar hoe kan dit? Ons wat die sonde afgesterf het, ons wat saam met Christus gesterf het in sy dood, die doop in sy dood saam met hom begrawe is. Hoe kan dit dan? As die Here sê, daai is nie van my nie. Dit het my Heilige Gees nie in jou lewe opgewek. Dit het my Heilige Gees nie na vore laat bring in die gemeente nie. Dit is nie van my nie. En dan doen ons dit weer. En dan gaan ons daarmee aan. En dan hou ons nie op. Ons breek nie die patroon. Jy kan dit sien, broeders en susters, wanneer die Here so met sy kerk praat, gaan dit oor die kernverbintenis tot God. Die dood van Christus en die opstanding van Christus is gebind aan mekaar. En dit sê vers 4 helder en duidelik. Ons is dus
saam met hom begrawe, deur die doop in die dood. Nou die belangrike, net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Net soos ons ook. U hoor die refrein, want ons ken dit uit ons nagmaal patroon. Net soos die brood gebreek word, net so seker die liggaam van Christus vir ons gebreek. Dieselfde punt maak God nou ten opsigte van die dood vir die sonde. Oor die keuses wat u en ek maak, en die keuses wat ons weier om te maak oor die nuwe lewe. Hierdie nuwe lewe gaan in die besonder, hierdie woord se wortel is vars. Nou ons almal ken dit baie goed. As jy 'n groentetuin het en jy gooi nie gereeld water daarop nie, dan hang die blare. As dit is nie vars. As jy iets gekoop het en jy kan sien as dit af is. Dit is nie vars. Toegepas op die beeld met die Heilige Gees beteken dit dat die werking van die Gees is nie sigbaar. Of soos dit in die geloof troos sê, net soos Christus uit die dood opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, die lig van God, die glans van God se liefde, maak sy seun wakker, bring hom uit die doderyk uit. Die Gees en die Vader doen dit. So ook ons, die kinders van God, die kerk van die Here, dat ons in 'n nuwe lewe kan wandel, 'n vars lewe. Dis ons vars, broeders en susters. Hierdie vraag is nou iets anders. Is jy moeg? Of is jy uitgeput? Of het jy in die woestyn ingegaan? Dis alles belangrike aspekte, maar hierdie vraag gaan oor of die Heilige Gees in jou lewe sigbaar is aan die werk. Of die tweede geboorte in jou lewe blyk. Want jy is of in Adam of in Christus. En as jy in Christus is, sal daar varsheid wees. Vir die individuele kind van God en vir die gemeente. Saam met Christus. Saam met Christus. Die Here Jesus is die hoof van hierdie gemeente. Vanoggend het die Here ons getroos en gesê, daar's nog geweldig baie werk. Daar's nog baie dinge wat hy wil voltooi in sy koninkryk, maar ook in ons lewe, ook in die gemeente se lewe. Daarom moet ons weer hierdie vraag ernstig opneem. Is ons wedergebore? Ken ons die tweede geboorte? Blyk dit uit wat ons doen, in die besonder om die sonde af te gesterf? Dat as God sê, moenie dit doen nie, dit nie vir ons maar 'n patroon is, of 'n individuele keuse, soos wat dit baie hier in die gemeente voorkom. Elkeen kies wat hy wil voorluister of nie. Dit mag nie. Die woord van die Here is 'n eenheid. En wanneer hy ons inbind in Christus, dan is dit alles of niks. Dit is die lewe of die dood. Wanneer ons in Christus is, dan is daar nuwe lewe. Daar is varsheid. Omdat dit God self aan die werk is. As dit nie daar is nie, moet ons die vraag vra, is daar waaragtig geloof teenwoordig? En dit is 'n skuddende vraag, broeders en susters, want dit is nie 'n klein vraag. En dit handel nie net oor jou verbintenis en my verbintenis tot God, maar dit handel oor die fundament, die toekoms
toekoms van hierdie gemeente, is ons afgesterf vir dit wat God wil, vir dit wat God nie voorsê. Dis die vraag. Jy sal sien, God toon dit baie helder en baie duidelik. Dit wat uit hom uit is onvernietigbaar, omdat dit die onvernietigbare lewe self is. Dis Christus. Dit sal vas wees, dit sal nie wees. Oorwinning sal bly. God laat die werke van sy hande nie vaar. Maar wie in Adam lewe, wie nie saam met Christus groei nie, nog saam met sy dood, nog in sy opstanding, nog in sy hemelvaart, het nie 'n toekoms nie. Die Here se woord sny hier onontkenbaar in twee kante. Die Here Jesus het dit self gesê. Hy sê, ek het nie gekom om vrede te bring, maar verdeeldheid. Hierdie loop baie keer deur huise, en deur huwelike, en deur huisgesinne, en deur families, deur volk, en deur die mensdom. In Adam, of in Christus. Die heerlikheid van God, die Vader, is al klomp keer in hierdie gemeente nie net verkondig nie, maar ook gedoen. Baie keer. Wanneer die Heilige Gees dus nou vir sy gemeente vra, is julle nog vars? Is julle nog daar? Is dit 'n aangrypende vraag? Die troos van die Here hoef ons nie oor te twyfel. In Romeine 8 vers 16 sê die apostel baie duidelik, die Heilige Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Is jy wedergebore? Het jy die tweede geboorte deurgegaan? Die Heilige Gees sê jou dit. Onontkenbaar. Daar's nie twyfel. En hy wys jou dit. Dat jy vir die sonde jouself doodag. Dat jy saam met Christus. Dit het geweldige implikasies. Dat jy jou sondes besef dat God dit in Christus afgehandel het. Dat hy dit betaal het. Dat hy dit inderdaad ook doodgemaak het. Dat die sonde as mag nie oor jou heers of oor ons sê. Dis 'n diep ontdekking wanneer mens dit agterkom. Ook vir 'n gemeente. Maar die waarskuwing, die oordeel van God, ook net so waar is soos wat sy troos is, staan ook vas. As daar nie hierdie varsheid is nie, as daar nie hierdie breuk met die sonde is nie, as daar nog voortgeplant en voortgegaan word, maar op die ou sondige patrone, met die gedagte die Here sal daarom alles oorsien. Moenie jouself met God misgis nie. Hy gaan dit nie doen. Daarom sê hy dit vanaand. Daarom verkondig hy sy oordeel voor die tyd. Hy sluit nie op ons af nie. Hy sê dit vir ons reguit, helder voor die tyd. In Adam, in die sonde dood, of in Christus, dood vir die sonde. Gemeente van Christus, is julle wedergebore. Amen. Kom ons bid.
as dit nie vir u woord en vir die Heilige Gees self was nie, het ons nou vergaan van vrees. Wie kan voor u staan? Wie kan u oordeel oorleef? Ons is skuldig, Here, dieper as wat ons self besef. Ons vra u, Here, dat dit wat u in die woord van ons oopmaak, dat ons saam met u Seun die doop met die Heilige Gees in sy dood begrawe is. Daarom dood is vir die sonde, dat dit vir ons werklikheid sal wees. Meer as wat dit tot nou toe is. Here, ons vra u om vergifnis, dat ons u dikwels sterf, Here, die sonde te leef, asof u nie in ons lewe is nie. Vergewe ons dit. Gee, Vader, dat die heerlikheid waarmee u die Seun opgewek het, helder en duidelik in u gemeente sal skitter. In Jesus Christus se naam, saam met wie ons begrawe is. Amen. Laat ons nou saam die barmhartigheidsoffer bring. Psalm 33 vers 5 en vers 6, die Heer se raad word nooit gekeer nie. Dit sal bestaan in ewigheid. Teen sy besluit is geen verweer nie, bestendig duur dit vir altyd. Salig wie tevore deur hom is verkore as sy erf en lot, die so hoog geëer is, dat die Heer wil Heer is en die God wil God. 5 en 6, Psalm 33.
wat ons Here Jesus Christus in onverganklikheid liefhet. Amen.